Môre sê Radio Fynbos luisteraars, ons is by die 18de Maart, Woensdagoggend, en die woord is uit Markus 15, vers 3 tot 5. En die owerpriesters het baie beskuldigings teen Jesus ingebring. En Pilatus het Jesus weer gevra en gesê: Antwoord u niks nie. Kyk hoe baie getuienisse hulle teen u inbring. Maar Jesus het niks geantwoord nie, sodat Pilatus hom verwonder het. Die Here regeer majestueus, en in daardie oomblik van stilte het Jesus dit bewys dat hy nie net die koning van die Jode is nie, maar die koning van alle konings, die Here van alle Here. Met net een woord, met een bestraffing, in toorn, kon hy met sy almagtige krag almal verslaan het, in 1 sekonde. En hy wie dit kon doen, hy antwoord nie 'n woord nie, maar hy los hulle om te sê wat die ergste is wat hulle teen hom kan bring. Valse beskuldigings. Hy staan daar in die krag van stilte. Daar is 'n kragtige plek van stilte wat God die geleentheid gee om te werk, in ons plek te werk, waarin ons vrede kan hê. Wat Jesus gesê het, dit sal nie 'n vrede wees van hierdie wêreld nie, maar 'n vrede van hom. Die stilte wat skelm streke aan die lig bring en kragteloos sal stel, wat selfregverdiging sal laat stop, verwyte, die soeke na tydelike verstaanbaarheid sal tot 'n eind kom, eie wysheid, oordeele sal stil raak. Maar dit raak 'n plek van stilte waar God antwoord deur sy liefde wat nooit ophou nie. Tot in daardie mate waarin jy swaar gekry het, verdruk is, waar jy voel jy het nie meer woorde nie. En dit is in hierdie plek waar God vir ons sê in Romeine 8, waar die Heilige Gees vir ons begin intree. Mag die Here ons die krag gee om toe te laat dat hy 'n wag voor ons mond hou, want uitbarstings is so nadelig vir jou gesondheid en vir jou liggaam, dat ons kan bid om die krag van die woord pause te kan verstaan. When in doubt, pause. When angry, pause. When tired, pause. When stressed, pause. And when you pause, pray. Die leiers onder die priesters kom met 'n klomp stories waarmee hulle Jesus beskuldig het. Pilatus vra Jesus weer: Luister wat sê die mense alles van jou. Wil jy jouself nie verdedig nie? En steeds het Jesus nie 'n woord gesê nie, en Pilatus kon dit nie mooi verstaan nie. Wil jy die vyand omvergooi? Beoefen dan hierdie plek van stilte wat jy sien Jesus kon regkry. Natuurlik sal ons onmiddellik sê, ons is nie Jesus nie, ons kan dit nie regkry nie. En kom sy woord en sy woord sê vir jou vanoggend, jy is tot alles in staat deur Christus Jesus wat jou die krag gee. Here, baie dankie dat u bloed vir my sal praat. Dat ek glo u bloed getuig vir my. Dankie dat u liggaam in my praat, waar siekte is, waar swakheid is, waar krankheid is. Dankie dat ek kan lewe spreek. En dat ek u lewe kan vat vir myself en oorvloed. In Jesus naam. Amen.